gelaat. Al my sondes het hy vergewe. Nou kan ek vir ewig lewe. Ek het die oorwinning, ek het die oorwinning, want Jesus het vir my die prys betaal. Ek het die oorwinning, ek het die oorwinning, want Jesus het vir my die prys betaal. Nog dis jaar, de Jesus, die wonderwerkende Jesus, ons neem hom aan, ons prys sy naam, hy is nog dieselfde Jesus, hy is nog dieselfde Jesus, die wonderwerkende Jesus, ons neem hom aan, ons prys sy naam, hy is nog dieselfde Jesus, hy is nog dieselfde Jesus, die wonderwerkende Jesus, ons neem hom aan en ons prys sy naam, hy is nog dieselfde Jesus, hy is nog dieselfde Jesus, die wonderwerkende Jesus, ons neem hom aan, ja, en ons prys sy naam, hy is nog dieselfde, hy is nog dieselfde Jesus, ons neem hom aan, en ons prys sy naam, hy is nog dieselfde, oh Jesus, en ons neem hom aan, ons prys sy naam, hy is nog dieselfde Jesus. Halleluja. Goeiemôre en welkom hier op die program Herleef saam met my Cornelius Lou. Nou van die van julle wat laasweek ingeskakel was, sal weet dat ons het vir profeet Ashley Makoba by ons wat vir ons die lering gee oor die vyfvoudige bediening. Nou laasweek het hy gesels oor deel 1 oor die vyfvoudige bediening en hierdie week gaan hy aan met deel 2. Nou soos ek voorheen geneem het, dit is 'n 3-deel opname wat hy vir ons leer spesifiek oor die vyfvoudige bedieninge en hier vanoggend om deel 2 met ons te hanteer oor die vyfvoudige bediening is profeet Ashley Makoba. Now flow with me. Jy sal sien die pastorale vinger is die ringvinger. Nou die is diep. 'n Pastoor moet 'n relationship hê met een en elk van sy gemeente. Hy moet sy gemeente by haar ken. Because die vinger, according to science, is daar 'n wyn van die vinger af wat loop tot binne in jou hart. Dit is hoekom hulle die trouring in die vinger sit. Because it's 'n verbond wat jy nou skep met die persoon. Wat beteken ek verseël myself om met jou te loop deur goeie tye en slegte tye. Maar as die persoon nie sy office ken nie, gaan hy jou net ken in goeie tye. Because nou is hy nie meer 'n ware shepherd,
Maar hy's nou 'n false shepherd wat mense uitsnif om hulle bates te enjoy. Maar emotionally stel hy nie belang. A pastor actually preach to change circumstance. The pulpit is actually not for a pastor. A pastor must come to your house, speak to you according to your problem, and change your situation in private. Daar sekere dinge in 'n huwelik wat net in 'n huwelik moet bly. Dinge wat gepost kan word is die highlights van ons relationship. So wanneer die pastor kan praat, moet hy kan praat van die deurbraak in sy gemeente. Die restaurasie in sy gemeente. Die eenheid tussen twee mense, because I walk with Amanda. Maar die personal information van Amanda, I must keep it to myself. Jy kry pastors wat mense nie meer kan vertrou nie. Is soos 'n man wat nie sy broek kan vashou nie. Nou die vrou nie meer vertrou in so 'n man nie. So is die relationship tussen die gemeente en hulle pastors. They don't trust their pastors anymore. A pastor must speak with a soft voice. A pastor must have a gentle heart. A pastor must know when to take roses to a house. A pastor moet die ability kan hê om te troos. Wat beteken 'n pastor moet 'n dieper relationship hê met die Heilige Gees, because die Heilige Gees is gestuur om te Maar die pastors het nie meer 'n relationship met die Heilige Gees nie. Hulle het 'n relationship met verskillende mense in goeie posisies, well off to get their money or to drive their cars. And the ones that really needs the pastor, they are dying in silence. And when the pastor talks to them, he talks to them disrespectfully. Disrespectfully. So 'n pastor moet in 'n verhouding kan wees met sy novia. Sy novia moet die pastor na haar huis toe kan invite en weet dat wanneer hy haar uit dit wat ek nou met hom of haar discuss het, bly tussen ons. Soos baie dinge in 'n verhouding moet bly. Die moment jy te veel oor jou verhouding met mense discuss, gee hulle legal authority om 'n dood te prophesy. Because people don't want you to be happy. Especially when they are not happy. Jy kan net gee wat jy het. As jy haat het en ek het liefde nodig, kan jy my nie assist nie. As jy jaloers is en ek het informasie nodig, gaan jy my mislei because jy wil nie hê ek moet dit maak nie. Wanneer die office verkeerd operate, nou is die gemeente dan swak, because ek het die assistancy. Jy sal sien in 'n huwelik of in 'n verhouding, wanneer die twee by mekaar is, dan voel hulle veilig, beide, of they are happier or they feel complete, because the one you love is now with you. Are you with me?
Die heel eerste ding wat jy gaan roep as jy in gevaar is, ek praat nou nie van die mama's boysie, wat hulle ma gaan roep nie, maar 'n vrou gaan haar man roep. Because he feels or she feels safe in the hands of the husband. Ek het hierdie ding al vir julle gesê. 'n Pastoor moet die hele kerk los en vir Angelo gaan soek. Because Angelo moet nou vir hom meer beteken as die 99 wat die binne sit. Because they are safe. I must get to this person. En wanneer ek hom approach, moet ek hom met liefde approach. As pastors wat ek by my huis soek. As pastors wat ek by my huis soek, because they don't know how to approach those who are sick. Who have circumstances, hulle kom in en raas in jou huis, praat verby die probleem en praat van ander mense, but he is supposed to connect with you. Wie wanneer 'n pastoor met jou connect, dan gaan hy by sy huis sit, maar hy gaan discern dat hy na wie toe moet gaan. Daar's baie keer wanneer jy 'n relationship met mense het, jy voel all of a sudden dinge is nie lekker aan jy gaan visit. Who knows this? You know it. So a pastor must have that type of relationship with the church. Maar in die wêreld waar ons nou lewe, sien jy die pastors net by sekere huise. And I'm sorry to say that. As jy praat hulle taal, they will visit you. As jy die pastor aantrek, you will visit you. Weet julle wat? Die Bybel gee 'n deep revelation. Moet nooit mense in omstandighede disregard. Because hy persoon wie jy disregard based op wat jy sien met jou physical eyes, daai persoon kan die persoon wees wat die connection kan wees om jou lewe te verbeter in die toekoms. Maar as jy my nou betrie terwyl ek lê, wat jy saai, gaan jy maar. I will only be there for those that assisted me in my weakness. It is like that. Saai en my relate met wat ek nou wil sê. Het jy al gesien as jy nie die situasie in jou lewe toepas, jy kry hierdie mense, wanneer het met hulle sleg gaan, weet hulle om te relate met mense wat jy het. Maar die moment dit beter gaan, dan soek hulle die middelklas en die high class op. En die bietjie wat hulle het, verdwyn soos mis onder die son. Nou wil hulle weer terugkom na jou toe. It is wrong. Onthou die mense wie 'n belangrike rol in jou lewe speel as dit met jou moeilik gaan. Wees daar vir hulle. We're going to move now to this finger, die pinkie. Nou baie gesien mense krap hulle ore met die pinkie, het jy dit gesien? Die pinkie het die ability om jou oorpoorte oop te maak. Are you flowing? As jou oor toe is, hy sal ook, jy krap met jou pinkie. 'n Pinkie represent 'n teacher. Hy leer jou hoe om te hoor. So die persoon wat die woord diep moet ken en 'n close relationship met 'n prophet moet hê, sodat die prophet binne in die teacher 'n spirit van revelation kan plaas. Because when the teacher teaches, he must teach with revelation. Die Bybel sê die woord is dood. No, Lyle. Die Heilige Gees het 'n plek nodig om te land. Die twee vingers represent 'n pastor en 'n teacher. Ek gesê 'n pastor
moet 'n relationship hê met die Heilige Gees. Because die Heilige Gees is die trooster. Maar as die pastor nie Jesus het nie, dan kan die trooster nie land nie, because Jesus is die plek van die Heilige Gees. Because toe Jesus sterf, toe kom die Heilige Gees. Dit is hoekom die Heilige Gees genoem word Holy Ghost. Because nadat Jesus dood gegaan het, het sy Gees 'n spook geword. Sodat hy by ons almal kan spook. Are you with me? So now a teacher must have the ability to revelate, en hy moet die Gees van God hê, want die letter is dood, dit is net die Gees van God wat die letter lewend maak. Die rede hoekom mense aan die slaap word, is omdat die persoon wie teach nie die ability het om te teach. Jy kry teachers en jy kry teachers. Jy kry prophets en jy kry prophets. Pastors and pastors. So you must have the ability as a follower to know who you follow. Jy sien, ek like van hierdie dinge voorbeeld nou. Jy moet voete vind om direction te kry. Baie mense is by die verkeerde voete. Die voete wat jy by sit, het die voete vir jou direction gebring. Die voete wat jy by sit, bring die voete vir jou openbaring. Die voete wat jy by sit, openbaar die voete Jesus. Because as die voete nie lig het nie, dan gaan die volger blind is. Dit is hoekom die skrif sê, mense dink, wanneer die Bybel sê, 'n blinde kan nie 'n blinde lei nie, dit praat nie van, kom nie, want toe gaan ons sien, no ways, it's deeper than that. Is voete en voete. Wat beteken dankie, as ek blind is, kan ek jou nie lei nie. Ek lei jou nie met jou hand nie, ek lei jou met die lig. Daar's mense wat kerk toe kom met 'n issue, dan mis die prediker almal se issues. Mense wie my ken, ek preek om te relate. Ek preek wanneer ek moet preek. Daar's profete wat buite seisoen preek. Dan praat hulle nie wat God sê nie, want hulle is buite die seisoen van function. 'n Office maak ook toe. 'n Office het ook ure. Daar's net sekere tye wat 'n persoon in 'n office van die officials bo hom hoor. Daar is sekere dae wanneer jy meetings het met jou officials. Wat beteken, although you are in an office, you don't hear all the time. You don't have encounters all the time. Daar's maande wat verby gaan dan het ek encounters sien. And I don't stress. It is not my time to speak. Die skrif sê die ding, wees vinnig om te luister en stadig om te praat. Dit beteken my oor moet groter wees as my mond. Baie mense worry, hulle misinterpret en maak mense seer. Listen to me in the spirit. Wanneer Amanda vir my iets sê en ek praat te vinnig, kan ek my embarrass. Because ek het nie myself kans gegee om dit wat sy met my die buite digest en vir haar 'n direkte antwoord gee nie. Ek praat in, nou mis ek
wat Amanda eintlik sê. Ons moet die ability in onsself create om te luister en dan te praat. Jy kry prophets wat in elke diens opspring. Ek wat skool is in die profetie. Hoor jy eens, soos die persone hoor wat jy moet hoor. En wanneer hulle iets sê, dan sê hulle iets wat die kerk in disrepute bring. You see, if you read the Bible, a prophet must prophesy to exalt and to strengthen. Now, when I prophesy, it is an utterance gift. So it means, alles wat uit my mond uitkom, moet opbouwend wees, en dit moet tot sterk of stichtend wees vir die woorde. Deesdae mense uit prophetic services uitkom, as hulle meer verwar as wat hulle lyding het. We are about to finish. So now this is the fivefold. But the fivefold can only function with power if the fivefold works together. Ek het net toe gesê, if you focus or run in your own lane, focus on your own ministry, dan hardloop ons in niemand se padjie. Because in nowadays people, they are in competition. As Geraldine prophesy, dan het ek ook 'n woord, maar my woord is nie in lyn met wat Geraldine sê. I want you guys to listen to me. God is a God of order. As die Here 'n geleentheid skep vir 'n profeet om te preek, gaan die Here net met die profeet praat in hy diens. Dit is die profeet se verantwoordelikheid of hy kan dit toelaat dat iemand anders profesei. Maar sonder access by the prophet who is dominant in that domain, all other prophets are subjected in that moment. Because as ek prophesy lewe en ek share my grace met Geraldine, as Geraldine opstaan, moet sy oor lewe prophesy. Because we prophesy from the same grace. Nie deur mekaar. Before we stop with the recording, is there any questions? You can kindly raise your hands, and is there any questions concerning the fivefold? Before I continue, die teacher is ook dieselfde kop van 'n mens. Marian, go to Ezekiel 1 verse 10. Terwyl Marian Ezekiel 1 verse 10 kry, as jy lees toe Farao Abraham se vrou vat, baie mense verstaan nie die skrif nie. Hulle sê Abraham is 'n leienaar. Maar deur middel van Abraham se geloof was hy genoem deur God 'n man. Can I, before you read, let me quickly go there. Die koning vat sy vrou, omdat hy gesê het,
is sy suster om sy eie lewe te red. Because toe sy vrou impregnant word, het die Heilige Gees haar renew sodat haar body die ability kan hê om die swangerskap te accommodate. Dit is hoekom die Bybel sê, voor daar nuwe wyn in 'n ou sak kom, word die sak eers nuut. Because wanneer die wyn kom, gaan die ou sak bars. So jy word mooi. En die koning vat. Mense in Christus word mooi. Jy sal altyd hoor wanneer iemand tot bekering kom wat in sonde was, die heel eerste ding wat mense, kyk hoe mooi lyk jy. Die persoon het nog niks gesê nie, wat beteken die sak is toe, die gees is binne. Wanneer jy hom oopmaak, kan jy nou die rede hoor hoekom die persoon mooi is. Jy kan mense in Christus sien, maar hey, die sak is nog oud. Dit beteken die wyn is nog nie in nie. Of die persoon het hom of haar nog nie avail vir die wyn om in te kom. So nou bly die sak oud. Die koning vat Abraham se vrou en Abraham gaan lê en die aankom die Here tot by die koning. En hy sê vir hom, hy sê nie Abraham, hy sê gee die profeet se vrou terug. Wat beteken as jy nou beskerming soek, en net of jy wil sê jou naam, 'n trek, en jou gift beskerm. Jy sien, hy sê, en as jy die vrou teruggee, vat sommer 'n gift saam, en laat daai profeet vir jou bid, want as hy nie bid nie, dan gaan jy dood. Wil jy waan toe stuur die Here hom? Nie na Abraham toe nie. Hy stuur hom na die office toe. Wanneer jy lewe soek, moenie na Ashley toe kom nie. You will turn me off. As jy help soek, as mense wat na my toe kom, away Ashley, leef my bid. Fout. It's a turn off, honestly. Maar iemand wat kom en die gift provoke, dan prophesy. Is mense binne wat weet as hulle vir my goed te gee as ek in my element, dan prophesy. Toe die koning 'n gift saamvat, toe kry jy lewe. Nou as mense buite wat sê, hulle bly goed agter die profete van, hulle verstaan nie, dit is hoekom daar nie lewe in hulle lewe is. Jy kry mense wat lewe, maar alles rondom hulle is dood. So as ek lewe soek, wat gee lewe? 'n gift. Vir wie? Karabane bosita yaba. Lees vir my Ezekiel 1 verse 10. Staan vir ons. Ezekiel 1 verse 10. As for the likeness of the faces, each has the face of a man, and all four have the face of a lion. The face of a lion. And on the right side, and the face of an ox on the left side. Face of an ox on the left side. That's what the faces. And yes, sorry. Okay, what of it? Yes. As for the likeness of the faces, each has the face of a lion, and all four have the face of a lion. As for the likeness of the faces, each had the face of a man, all four had the face of a lion on the right side, and the face of an ox on the left side, and the face of an eagle. Isn't it right? Yes. Yes, klaar. You see, a face of a man, a face of an eagle, a face of a lion,
and a face of an ox. So that 4 represents the fivefold. The teacher is a face of a man. Want wanneer 'n teacher voor die gemeente staan, moet hy moet kan relate met die mense. Wanneer ek inkom, moet die mense kan sien hy relate in die spirit. Because when he speaks spiritual things. Now let's go a little bit deeper before we go higher. The fivefold needs wind. Wind. But the wind that the Bible is talking about, I think, is in Psalms 30, if I'm not mistaken. Where the 2 angels prophesy the birth of Jesus, where they spoke about the wind in his fist. That is why David collected 5 stones and he came in the name of Jesus. So you get the fivefold, but these people, they don't come in they come in their own name and in their own motives. A motive represents a name. As ek met 'n motief na haar toe kom, is ek 'n skelm. Reach out and touch the Lord as he passes by. You will find him not too busy to hear your heart's cry. He is passing by this moment, your needs to supply. Reach out and touch the Lord as he passes by. Reach out and touch the Lord as he passes by. You'll find him not too busy to hear your heart's cry. Jesus is passing by this moment. All your needs he will supply. Reach out and touch the Lord as he passes by. Nou dit was deel 2 van die lering op die vyfvoudige bediening wat deur profeet Ashley Makoba aangebied word. Soos genoem is dit 'n 3-deel opname, so volgende week gaan ons aan met deel 3 op hierdie spesifieke lering op die vyfvoudige bediening. En daarom wil ons net vra en julle aanmoedig om volgende week in te skakel vir die laaste lering, wanneer profeet Ashley Makoba die afsluit sessie gaan doen met hierdie spesifieke lering wat hy vir ons gee. Nou ek wil dankie sê vir elkeen van julle wat ingeskakel is, dankie vir elkeen van julle wat ons bediening ondersteun, en daarom wil ek ook net vandag vir jou sê, dat as julle wil betrokke raak, as die Gees, dis altyd belangrik, as die Gees jou lei om te saai in dit wat ons hier doen, wil ek vra, SMS net vir ons die woord ondersteun en ons sal met julle in kontak kom. Ons wil julle ook net herinner, ons program Herleef is elke Sondag om 11:30, so elke Sondag om 11:30 kan julle kyk na dit wat ons hier doen, nog steeds met die herhaling elke Woensdag om 9. Baie dankie vir elkeen van julle wat vir ons 'n SMS stuur, of net 'n boodskap stuur, en of net vir ons bel om te sê, dat dit wat julle hier ontvang was vir julle 'n seën vir die week. Ons sê baie dankie vir julle ondersteuning, en mag die Here julle seën. Ons sien julle volgende week, dieselfde tyd, dieselfde plek, hier op Kruiskyk TV.